Welkom by Tekterrein. Ek is Theo Forster. Ons het 'n lekker volgepakte episode en ons gesels spesifiek oor landbouinvoere. Suid-Afrika is 'n netto uitvoerder van landbouprodukte wat waardevolle buitelandse valuta inbring. Alhoewel 'n swak rand uitvoerders bevoordeel, belemmer dit die mededingendheid van die sektor omrede ingevoerde tegnologie en insette duurder kan word. Ons is afhanklik van ingevoerde masjinerie, onderdele en selfs die elemente wat benodig word in dierevoeding. Dus niemand spring hierdie verswakking vry nie. Ons kop die gesprek af met Davie Maree van FNB en Nico Groenewald van Standard Bank en gesels dan met Tony Esmeraldo van Corteva. John Deere is dan aan die beurt om spesifiek te gesels oor die belangrikheid van parte en die levering van ononderbroke diens. Onthou ook om gereeld die Tekterrein webbladsy te besoek vir hoope bonusmateriaal. Kom ons begin. Ons gesels oor die wisselkoers, die impak wat dit het op insette, maar ook wat dit het op die uitsette op die pryse uiteindelik. En saam met my is twee van die groter spelers as dit kom by landboufinansiering en die finansiële onderbou vir die landbousektor. Nico, ek wil begin met jou. Die wisselkoers is 'n tweesnydende swaard. Kom ons gesels daaroor. Aan die uitsetkant van landbou is dit die korttermyn onmiddellike voordeel wat ons sien in 'n verswakkende randsituasie, soos wat ons nou tereg sien met wat byvoorbeeld gebeur in die sitrusbedryf en ook in die avokado bedryf. Daar waar uitvoere plaasvind op die korttermyn, kry ons baie beter pryse in randterme op die plaas nou bloot as gevolg van die wisselkoers. So dit het 'n korttermyn impak en 'n voordeel wat 'n mens natuurlik moet benut. Die langertermyn of die langertermyn potensiële impak is dit wat nou met die volgende oes gaan gebeur, want jy moet jou volgende oes insit. En in die Suid-Afrikaanse konteks, almal by 80% van die kunsmis wat ons invoer, is direk verwant aan wat met die randdollar gebeur. En selfs vir 95% byvoorbeeld van ons chemikalie wat ingevoer word en die aktiewe bestanddele daarin, is direk verwant aan wat ergens anders in die wêreld gebeur in terme van die wisselkoers. Dan praat ek nou nie eers van die kapitaaltoerusting wat ook 'n noodsaaklike deel van jou boerdery insette is nie. So daai langertermyn beplanning dan nou in 'n omgewing waar die wisselkoers verswak, moet 'n mens deeglik van bewus wees. So jy ou kan nou op die korttermyn die golf ry en dit is goed as dit daar is. Maar dan moet 'n mens gaan kyk hoe jy daai langertermyn potensiële verswakking van die koers bestuur. En nou daar's natuurlik verskillende maniere hoe 'n mens dit kan doen. Davie, ek wil terugkom, ons het nou gepraat van hy sny twee kante toe. As jy kyk na die Suid-Afrikaanse boer se inkomste staat en se balans staat, hoe sal jy dit beskryf in terme van 'n swakker geldeenheid waar ons nou sit? Dit is altyd 'n moeilikheid, want almal sê altyd, weet, vir landbou is verswakkende rand beter in terme van die uitset wat hy kry, die produksiekoste. Aan die ander kant is natuurlik die ander kant van die swaard wat ons op hierdie stadium baie seer kan sny. Ons moet ook in ag neem dat daardie wisselkoers effek kom ook deur na die internasionale pryse. As ons kyk byvoorbeeld na die oliepryse, die dieselkoste wat tydens die inperkingsperiode baie mooi gedaal het en nou ewe skielik omswaai. En dit het onmiddellik 'n effek op daardie boer se winsgewendheid eerstens en dan op die ouende die bekostigbaarheid om natuurlik produksielenings en produksiekapitaal terug te kan betaal. Soos Nico gesê het, weet, ons moet op die langtermyn kyk, want ons sit volgende jaar se oes in nou met hierdie insetkoste, maar ons gaan nie noodwendig daar dieselfde produkprys behaal op die ou einde nie. So dit kom nou terug by die wisselvalligheid. Nico, kom ons begin gesels. Die landbouer het nou die goeie pryse geniet. In baie gevalle het heelwat aan mense se inkomste state gedoen, selfs die balansstaat posisie bietjie verbeter. Maar nou begin ons die stert sien hiervan. Ons begin dit sien in die insetfinansiering kant. Wat is jou advies as strategie of as vertrekpunt aan boere? Wat baie belangrik is jou uitgangspunt en jou beplanning oor hoe jy na die toekoms kyk. En nou 'n mens kan twee goed doen. Jy kan of 'n strategie van spekulasie hê of jy kan 'n strategie wat beredeneerd is en wat bloot eenvoudig daar is om jou risiko te verskans. En vanselfsprekend vanuit 'n finansieringsperspektief, want dit is maar waar ons sit, is om dan nou in sodanige besigheid in te finansier en ons moet kennis neem dan nou van hoe 'n produsent sy risiko verskans ten opsigte van moontlike wisselkoersimpakte. En daar is natuurlik nou maniere om dit te doen en daar is vooruitkontrakte wat 'n mens kan aangaan wat daarom nou jou beplanning makliker maak, want dan kan jy ten minste beplan ten opsigte van 'n bepaalde koers vir die toekoms waarteen jy dan nou het sy jou produk gaan invoer.
die gevaar begin as 'n mens dan nou halfpad in daai proses is en die wisselkoers begin in 'n bepaalde rigting beweeg, dan dink jy maar wag, ek gaan nou ekstra wins verloor hier. Ek kon nou nog meer gemaak het en jy maak 'n omswaai en jy begin dan jou strategie verander. Maar nou begin jy spekuleer. Dan begin jy spekuleer. En ons dis baie moeilik vanuit 'n finansieringsperspektief om spekulasie te finansier. So dit is altyd vir 'n bank gee daai geruststelling as ons weet dat die risiko ten opsigte van die wisselkoers is uit ons finansieringssom uitgehaal. Het sy bewyse van vooruitkontrakte, vaste termynkontrakte of wat ook al, watter produkkie dan ook gebruik om daai risiko te kan verskaf. David, dis interessant. Nico het gepraat aan die een kant van spekulasie en toe sit hy rasioneel as die ander opsie. Dis asof dit te mekaar is. Uit julle kant uit van 'n finansiëerder, hoe oordeel julle hierdie? Ja, ek dink dit is altyd belangrik en enige finansiële instelling oor die algemeen beveel dit aan om byvoorbeeld jou oes te vat en in derdes op te deel. Jou eerste derde gebruik jy maak jou basisprys vas en jy weet jy het 'n ordentlike prys vir. Jou tweede derde maak jy dalk bietjie later in die seisoen vas. Jy kan hom bietjie meer beweeg. En dan jou laaste derde gebruik jy om daardie voordeel van 'n wisselkoers wisselvalligheid dalk te benut. Wat jy oor die langer termyn kan kry. Dan op die einde, weet, kontantvloeibegroting is krities. Dit is ook belangrik om konservatief te beplan. In Suid-Afrika kan enigiets gebeur en die wisselkoers kan omdraai en versterk. So moenie noodwendig jou kontantvloei vir die jaar bepaal op die huidige wisselkoers nie. Ons gebruik byvoorbeeld 'n stres scenario wat ons 'n kontantvloei stres. Ons gee van 'n haarsny op die einde, nou nie so kort soos myne nie, maar ons gee van 'n haarsny om seker te maak dat die boer se terugbetaal vermoë nog altyd daar is om 'n produksielening of om 'n kapitaalinset te kan finansier. Daai stres toets, jy het dit so genoem. Watse tipe wisselvalligheid sal jy byvoorbeeld tipies in so 'n toets inbou veral wat die rand-dollar betref? Dis moeilik om te sê, want dit hang af baie keer van die gewas wat jy ook produseer. Maar oor die algemeen sal ons 'n 10 tot 15% stres toets op so 'n kontantvloeibegroting plaas. En julle kant as jy is, want uiteraard is jy die hoewel die risiko primêr sit by die boer uiteindelik, is dit die finansierder wat 'n klein marge verdien, dis maar enkele persentasiepunte wat beteken jy moet redelik seker wees jy gaan jou geld terugkry. Hoe benader jy dit? Ons het baie dieselfde benadering. Ons skakel natuurlik nou met ons ekonomiese afdeling want hulle bepaal wat die sekere volatiliteit in 'n koers is. En daar's die sogenaamde vier groot currencies, as ek nou die Engelse term kan gebruik. Die harde geld. Die harde geld eenhede wat se volatiliteit is dan nou heeltemal lyk anders as wat jy by ander. En dan gebruik ons dit as 'n basis van wat ons in ons begroting sal insit. Om te sê goed hoeveel sny ons aan die ding. Ek wil net aansluit by wat Dawie gesê het. Ek dink wat belangrik is, as jy jou begrotings doen en jy bou baie sterk in jou begroting wins wat jy gaan maak uit die wisselkoers, dan moet jy baie ernstig gaan kyk na jou besigheidsmodel om seker te maak of die besigheidsmodel werklik kan doen wat hy veronderstel is om te doen, want dit is nie primêr waarop jy daai is 'n bonus as die wisselkoers in jou guns werk. En as jy heeltyd gaan jy weet jou goed so beplan om seker te maak dat jy 'n posisie inneem van 'n konstante verswakkende rand, dan kan jy dalk jouself brand in die proses. So dis belangrik dat jy besigheidsmodel reg verstaan. Ek dink jy sal my saamstem, Dawie. As hy eers moet begin die wisselkoers gebruik om jou winsgewend te maak, dan gaan die bank redelik vir ons. Nee, definitief. Ek meen vir enigiemand van ons wat hier sit, is dit moeilik om die wisselkoers vooruit te skat of 'n vooruitskatting te waag daarop. Soveel te meer nog vir 'n produsent wat moet fokus op produksiefaktore om dit nog ook nou gaan in ag te neem. So ek stem saam met Nico, ek gaan nie my geld daarop sit nie. Ja, as ons nie die uitslag van 'n rugbywedstryd kan voorspel, hoe kan ons die wisselkoers voorspel? Nico, Dawie, baie dankie. Ek dink wat ek hier uitkry, as jou sakemodel, die sukses van jou sakemodel afhang van jou vermoë om die rand reg te raai, dan is jy 'n verkeerde bedryf. Jy gaan dit dalk 'n paar keer reg kry, maar glo my, jy gaan dit meer gereeld verkeerd kry. Jou sakemodel hang af van die kwaliteit van jou besigheid en jou rasionele benadering tot langtermynbeplanning, nie raaiskote op die wisselkoers nie. Ons is in ongemaklike tye en insetverskaffers het nuwe uitdagings. Ons gesels nou met een van die groter insetverskaffers wat 'n breë reeks produkte spesifiek in die graan,
waardeketting lever. Tony, baie welkom. Hallo Tio, dankie vir die geleentheid om te praat oor Corteva. Tony, vertel my net eers meer, Corteva, wie is dit, waar pas dit in, en wat een rol speel dit in die Suid-Afrikaanse landbousektor? Zeker, Corteva is die grootste enkel landboubesigheid in die wereld. Corteva se fokus is om waarde toe te voeg tot die lewens van produsente en verbruikers en dit op so 'n manier te doen dat ons kinders hierna kan boer en voedsel produseer vir die bevolking. Corteva is wêreldwyd. Ons het meer as 20.000 werknemers in meer as 130 lande. Die COVID pandemie. Niemand kan sê dis besigheid soos gewoonlik nie. Dis besigheid is verander, dis geskit. Hoe het julle daarbij aangepas? So ek stem 100% saam. Ek dink dis krisis bestuur. As jy nie teenoor besef dat ons besig is om 'n krisis te bestuur nie, dan gaan jy probleme in jou besigheid hê. So eerstens in terme van ons die aanvanklike lockdown was daar paar probleme in terme van oor dat ons nasionaal is om oor grense te beweeg. Ek dink dis uitgesorteer. Ek dink die grootste probleem wat ons het huidiglik is die hawens in Durban en Kaapstad waar daar 'n bietjie vertragings is op die oomblik. Maar ek dink dis bestuurbaar in terme van produkte wat ons na boere toe kan bring. Was daar iewers in julle waardeketting wat dinge regtig vasgehaak het? Ons kan gelukkig sê dat daar geen regtig blokkages wat ons nie kon doen wat ons moes doen om ons boere te bedien nie. En ons het deur dit waar daar wel was, kon ons deur dit werk. Nou kom ons gaan nou na die res van die jaar en volgende jaar. Ons is enkele maande van die aanplantings vir veral die somer reënvalgebied, die somergewasse in die noorde van die land. Hoe voel jy oor die jaar wat kom? Ja, ek dink ons het 'n krisisbestuursplan wat ons hoe om hierdie situasie te hanteer. Ek dink die eerste belangrike een is om te kyk na jou werknemers in terme van veiligheidsmaatreëls. En tweedens, jy moet jou besigheidspartners en die produsente kan dien. So ons kommersiële span is op plaas op die oomblik met al die veiligheidsmaatreëls. Ek dink die ander belangrike aspek is kontantvloei. Enige besigheid het nodig om daarna te kyk. Ons was genoodsaak om te gaan kyk na ons operasionele plan vir 2020. In die laaste fase van ons plan is om spesifiek te gaan kyk hoe reset ons business vir 2021 om steeds te groei en boere te kan bedien op hulle plase. So ons aanlegte opereer 100%, ons navorsingsstasies opereer. So ons is in 'n posisie om te sê dat in terme van alle insette gaan ons genoeg saad en chemie beskikbaar hê om in die komende somerseisoen in Suid-Afrika boere te kan bedien. Julle verwag nie dat, hoewel dit 'n krisissituasie is, is julle produksielyne, julle voorraadlyne, julle infrastruktuur in plek, soos dit nou gaan, behoort daar nie 'n probleem te wees nie, is ek reg? Dis heeltemal reg. Ons is planne in plek om boere te kan bedien in terme van wat nodig is vir insette vir die komende seisoen. Tony, jy het genoem, toe ons praat oor Corteva, het jy gepraat van julle digitale platform. Ek wil bietjie teruggaan daartoe. Ek neem aan as 'n mens enige akademiese studies gaan lees, digitale platforms, digitale interaksie word amper uitgelig as een van die grootste veranderinge waarmee besigheid te doen gaan kry in die toekoms. Nie net dat die kliënt dit vereis nie, maar dit gaan deel wees van die aflewering en die interaksie. Waar staan julle op daai vlak? Jy is heeltemal reg. Ek dink die hele digitale roadmap is 10 jaar vroeër geskuif. Goeders wat beplan was vir die toekoms gebeur op die oomblik waar ons nie gedink het dis moontlik nie. En as jy praat digitaal is dit van hoe die produksies gebeur in plaas van 'n agronoom wat in die lande loop, het ons 'n drone wat vlieg en dieselfde resultate vir ons gee. So dit maak goeders meer effektief, dit maak metings meer akkuraat en jy kry inligting vinniger as wat jy dit voorheen gekry het. Die ander gedeelte is natuurlik hoe om te kommunikeer met die boere. Nou daar is 'n segment van jonger boere wat baie maklik aanpas by die digitale kommunikasie. Ons gebruik dit reeds waar ons kan. Ek dink die face-to-face en die relationship met boere sal nooit weggaan nie. En wanneer jy met plante op 'n plaas of 'n proef werk, moet die fisies daar wees. So daai gedeelte sal altyd daar wees. Ek dink die metings en die manier hoe ons goed doen gaan digitaal ons baie help en ook die produsente uiteindelik kan help. As jy terugkyk so bietjie na kom ons sê waar ons was 'n klompie jare gelede en jy vat waar ons nou was. 2 of 3 jaar van nou af vorentoe, wat gaan veranderinge in landbou? Hoe gaan landbou lyk in 'n klompie jare van nou af? Ja, ek dink sekerlik die konsolidasie in terme van multinasjonale maatskappye het reeds gebeur. Corteva is 'n voorbeeld van Dow and DuPont wat saamgesmelt het. Ons het baie konsolidasie by boere gesien. Groter kommersiële boere wat groter ekonomiese eenhede het. Ek sou dink dis 'n tendens wat gaan voortgaan. Ek dink nuwe tegnologieë vir boere in terme van kiemplasma, biotegnologie,
nieuwe molecules wat boeren gaan helpen, gaan versnellen in termen van releases in die markt in Zuid-Afrika. Dat is natuurlijk een paar aspecten wat aangespreekt moet worden in termen van registraties van nieuwe producten, waar ik denk dat een beetje aanpassing nodig heeft om die technologie vroeger naar die markt toe te kunnen brengen voor boeren in Zuid-Afrika. Als ik kijk naar mensen wat na wat voedselgebruikers is. En ek kyk na die insetverskaffers en ek kyk na wat gebeur. Daar braak toch een bietjie meer van een klem rondom die omgeving en rondom die groter belangegroepen. Hoe benader julle dit? Corteva het in sy nuwe visie beweeg van producent tot verbruiker ook. Verbruikers gaan een groot rol spelen in die toekomst oor wat die product is aanvaardbaar. En die concept is traceability. Een persoon wat koop op die rak kyk na waar kom dit vandaan, waarmee is het behandel, hoeveel water is gebruikt om het te produceren, so die verbruiker begin al hoe meer een grote rol spelen. In ons productontwikkeling neem ons dit in acht en maak zeker dat producten wat naar die markt toe kom omgevingsvriendelijk is en ook meer vriendelijk is in termen van die hoeveelheid impact wat je op die klimaat het in die producering van het product. So, uiteindelijk gaan een mens sien dat nie net die verbruiker nie, maar zelfs tot bij die insetverskaffer gaan deel wees van hierdie nieuwe omgeving. Correct. Dit is in die totale waardeketting in termen van ons aanbevelings aan boeren, oor verbruikingspraktijken en ook die producten wat ons aan hulle kan verskaf. Tony, baie dankie en dankie vir jou inzichten. Ek denk wat ons allemaal besef is dat COVID-19 was een versneller. Dit wat bezig was om te gebeuren, gaan baie vinniger gebeur. En dit wat ons reeds sien aan ontwikkel is ewenskielik op ons voorstoep. Ek sien uit, ek denk die landbouwsektor gaan anders lyk oor dit klompe jare, maar nog steeds, ek denk dis een van die min sektore wat werkelijk gaan groeiwys, aangesien mense gaan wil eet, en mense gaan gezonde, betrouwbare en bekostigbare kos wil gebruik. Ons het nou gesels oor die pandemie, dit is een ongemakkelijke situasie. En as jy een boer is met machinerie, dan is parte kritisch belangrijk, want jy wil nie dat het tekort aan parte veroorzaak, dat daar probleem is met jou activiteit nie. So kom ons gesels so bykie oor parte, oor John Deere parte, en wat John Deere doen om seker te maak, dat dit nie een probleem veroorzaak nie. Hentie, ek wil met jou begin. As ons kyk na die handelsmerk John Deere, en ons vat het deur na parte toe, wat beteken dit? Ja, baie dankie. By John Deere besef ons dat wanneer ons kliënte John Deere produk aankoop, belê hulle nie net in nuwe tegnologie en gevorderde kwaliteit en produkte nie, maar ook in 'n ondersteuningsnetwerk vir die lewensduur van daai produkte. Nou, die voorsiening en beskikbaarheid van onderdele speel 'n integrale belangrike rol in daai hele ondersteuningsnetwerk. Om dit te kan doen, het ons onderdele pakhuis in Kempton Park in Johannesburg. Ons noem dit die Regional Distribution Center of RDC, soos hy algemeen bekend staan. En dit vorm deel van John Deere se globale onderdele ondersteuningsnetwerk. Nou, ons fasiliteit beslaan 'n area van so wat 20.000 vierkante meter en om dit vir jou meer praktisch te maak, dis ongeveer 3 rugbyvelde, so grootte. Vandaar af versprei ons onderdele na meer as 100 John Deere handelaars uitlaatpunte reg oor Sub-Sahara Afrika. Nou, om dit te ondersteun, het ons op hierdie stadium net so oor die 74.000 verskillende lyne of onderdeelnommers wat ons in voorraad dra, met 'n waarde van meer as 'n biljoen rand. So aan die een kant sit jy met hierdie magdom onderdele en jy sit met al hierdie verkoopspunte of distributiepunte. Wat se stelsel is in plek om hierdie goed met mekaar te laat praat? Theo, ja, vir ons is uitnemende kliëntediens en tevredenheid baie belangrik. En ons wil ook voorkom dat machinerie stilstaan in die veld, maar aan die ander kant het ons ook 'n besigheid wat ons moet bedryf, so effektief as moontlik. So daarom het ons verskillende in-huise John Deere stelsels,
as sowel as die ondersteuning van globale John Deere netwerke om ons te help en dan ook by die RDC self verskeie subafdelings of departemente en ek wil vinnig by twee van hulle stilstaan. Eerstens ons operationele afdeling. Natuurlik hulle is gemoeid met die ontvang, die sorteer, die verpak van ons onderdele, dan ook voorraadbeheer en op die ou end om weer bestellings uithaal en te verpak wat na handelaars gestuur word. Om jou idee te gee, ons kry so wat 70% van ons onderdele vanaf John Deere se sentrale onderdele verspreidingspakhuis in Sentraal-Amerika en so 25% vanaf Duitsland en dan 'n bietjie lokale content wat ons ook het. Op 'n tipiese dag hanteer ons so wat 3000 verskillende lyne en dit is gelyk aan ongeveer 25000 individuele onderdele wat ons hanteer. En dit doen ons met slegs 20 personeellede in een skof per dag. Nou, hoe ons dit reg kry, is daar verskeie maatstawwe of soos hulle in Engels sê metrics, waarop ons baie gefokus is. Sommige van hulle monitor ons op 'n daaglikse basis, ander weekliks, ander maandeliks. En as ek vinnig net na 3 van hulle kan verwys wat veral belangrik is vir ons handelaars en ons kliënte. Die eerste een is kwaliteit. So ons wil verseker dat die regte onderdeel by die handelstak uitkom. Daarom meet ons dit, dat dit reg uitgehaal word en reg versend word. En ons akkuraatheid daar op hierdie stadium is so 99.5%. Dan natuurlik terug na effektiwiteit en doeltreffendheid meet ons ook produktiwiteit in lyne per uur. En dan laastens wat belangrik is, is voorraad integriteit. So ons wil seker maak wanneer iemand by die handelaarstak voor 'n rekenaarskerm sien en hy sien wat ons beskikbaarheid van voorraad en baie keer word dit aan kliënte gekommunikeer ook. Dan moet dit ooreenstem met wat ons fisies in die pakhuis beskikbaar het. En daar is ons akkuraatheid op hierdie stadium se 99.7%. En ek wil tog net 'n ander punt aanraak. Jy praat van hierdie 100 punte, verspreidingspunte. Kom ons neem aan ek boer in die Senwes area of in die Afgri area en ek het spesifieke onderdele nodig. Prakties gewys, is daar kommunikasie tussen al hierdie entiteite om uit te vind waar is die onderdele beskikbaar of waar kan hulle dalk tekort raak? Ja, definitief. Die kommunikasie is beskikbaar eerstens vanaf die handelaar na John Deere toe, maar dan ook vir alles dit 'n kritiese onderdeel het en ons het hom nie beskikbaar nie. Is die kommunikasie moontlik tussen die verskillende handelaars om daardie kritieke onderdeel dadelik te bekom. Om daarbij aan te sluit, ons kliëntediensafdeling by die RDC, hulle is veral gefokus op tegniese ondersteuning dan aan die handelaars ook en opvolg van bestellings. En ons het 3 bestel opsies vir handelaars wat hulle kan bestel. Eerstens is daai voorraadbestellings wat soos die naam aandui, dis net vir die handelstak se voorraad. Maar dan is daar ook baie keer wat die handelaar nie die voorraad beskikbaar het nie en dit word redelik dringend benodig, dan het ons 'n machine down wat ons dit noem tipe opsie. Dit beteken die handelaar kan tot 3 uur vanmiddag 'n onderdeel bestel en as hy enige plek môreoggend 10:30 op die laatste in Suid-Afrika aflewer of dan binne 1 tot 3 dae in Sub-Sahara-Afrika. En dan laastens, veral in kritieke gevalle en dis gewoonlik in stroop en plantseisoen, wanneer 'n tegnikus nie kan wag tot môreoggend om 'n masjien te herstel nie, dan het ons wat ons noem 'n will call opsie waar handelaars 'n bestelling plaas en hy kan op die langste binne 2 ure van die pakhuis afgehaal word. Net Jaco, voor ons kom by die kwaliteit, die integriteit van die onderdeel. In hierdie COVID-tyd, het julle vasgedraai, was daar bottelnekke wat julle nie kon uitsorteer nie? Toe, ons het baie trots op hierdie stadium. Ons het een dag wat ons 'n challenge gehad het. Ons hardloop op 2 verskillende skofte. 3 dae, 3 dae, juist om dit te keer, maar daar was een dag wat ons moes natuurlik gesanitize het, soos hulle dit noem, en die volgende dag was ons weer op. Jy gaan sien, Hentie lyk so nie vir niks so fiks nie. Daai rugbyvelde, 3 rugbyvelde, hy stap gemiddeld 10 km 'n dag en intern as die man 'n bietjie oorgewig is, dan moet hy maar bietjie daar aan die parte. Maar jy het elke dag behalwe vir die dag wat jy moes skoonmaak en saniteer, elke dag was dit daar. Nou goed, Jaco, onderdele. 'n Onderdeel en 'n onderdeel en 'n onderdeel, dit is nie dieselfde ding. John Deere spandeer gemiddeld $3 miljoen 'n dag aan navorsing en produkontwikkeling. Nie net aan die nuwe trekker of stroper nie, maar ook aan onderdele. Hoekom sal dit nou belangrik wees? Van daai investering wat 'n boer gedoen het op sy produk, hy wil graag weet as ek later weer wil opgradeer of selfs net 'n part wil vervang, kry ek die beste tegnologie wat beskikbaar is.
ek is baie technisch nie en ek wil ook nie baie technisch raak nie. Maar ek wil graag drie voorbeelde noem. Die eerste ene is voor op een stroper, op die koringtafel, hy lemmiekies, messies en hy knife guard, soos hulle het nou sal noem. Die navorsing en om produkontwikkeling wat daarin gaan is ongelooflik die regte samenstelling van metale. Een metaal wat verhard is, maar ook dat hy makkelijk kan om skerp maak en nie vinnig verloor nie, of die skerp kant nie waar hy vinnig stomp word nie, maar ook nie vinnig chip en breek nie. Dit is nou een dom voorbeeld. Volgende jene, kom ons gaan na een drijfband binnen een engine. Die drijfband met die rechte samenstelling in rubber, wat hitte bestand, maar ook elasticiteit kan hee. En dan, wat vir my baie interessant is olie. Olie is nie net olie. Nou, as jy gaan kyk, die massa hoeveelheid olie, wat in Suid-Afrika verbruik word, is toch op vragmotors en op karre. En die oliemaatskapie doen die rechte ding, want hulle maak die olie perfect vir die engine van een groot trok, wat op die langpad diezelfde spoed laar revolusies opwerk. Nou in die landbouw het ons engines het een ander torque curve. Die engine werk ons nou baie hard op sy peak performance die heel tyd wanneer hy een ripper gesak het. Daarvoor het John Deere olie ontwikkel wat die beste uit die machine uitbring en om beskerm. So ons beveel aan om nie gewone alledaagse olie nie, maar een John Deere geformuleerde olie in jou trekker te gooi. En ons rigsteen dit, ons glo so in die olie, en John Deere Plus 50 olie, dat die gewone trekker diensinterval is 250 ure, maar met die Plus 50 verleng ons dubbel ons na 500 ure. Net nog jou gedachte te gee die drie combinaties. Nou julle is, Jaco, julle is al 80 jaar in Afrika, in Suidelike Afrika, uiteraard is dat ouwer machine, ouwer toerusting. Hoe werk dit rondom die ouwer toerusting? Ons probeer so naas moontlik aan ons klant te leef en om jou gedachte te gee, daar is meer as 6000 reeks trekkers, 6 emme, net in Suid-Afrika. En die klante het net so geïnvesteer in die product en ons moet na hulle kyk. En dit gepraat van die brand promise. Nou, een boer wat 6 em gekoop het om mee te plant, of hy nou een jaar oud is en of hy 15 jaar oud is, die trekker moet optimum werk. In ander woorde, hy moet so productief, die brandstof moet so goed as moontlik wees, plus sy akkurate by die plant moet uitstekend wees, in ander woorde die hydrauliese kapasiteit. Die boer beveel ons aan, koop die John Deere OEM part. Maar dan vir die boer wat die selfde trekker nou geskuif het na sy voerkraal toe, waar die voermenger of die tapkar moet sleep. Daai boer het ons achtergekom, vir hom, daai koste typtank druk ook, vir hom moet ons ook gaan kyk na een alternatief. En John Deere het die generiese parte ingebring, en ons het die nieuwe, die laatste 3 maande, die John Deere Service Box, wat ons bekend gestel het. Ons wil vir daai boer die selfde John Deere experience bied, hy bel, en hy sê, luister die Afgro of Senwes of GWK, my 6610 het 27000 ure, ek soek my service kit in die service box en ons kan vir hom dit die pakkie dan bekendstel. Wat ons wil rigsteen achter hierdie service box is die John Deere waarborg. Selfde waarborg wat jy op die John Deere OEM part het jy op die service box of die generiese parte, plus niet in die industrie die gevolskade. Indien het John Deere technicus die parte insit, biet ons die waarborg ook. So dit is amper een manier om ouwer trekkers wat nie noodwendig diezelfde werkverrichting van vereis word ook te kan voorsien in sy leeftijd kan te verleng. 100%. Ons wil sê tussen een trekker wat 5 tot 7 jaar en ouwer, wat die boer besluit dat ek moet hierdie trekker net aan die gang hou, biet ons die John Deere generiese parte. Jaco, baie dankie. Hentie, baie dankie. Groot plesier. Die goeie nuus vir my is dat regdeur hierdie pandemie, hierdie onnatuurlike situasie, kon John Deere die boer gerusstel dat onderdele beskikbaar was en dat die masjinerie kon doen wat van hulle verwag word. Ons het aan die einde gekom van vandag se program. Volgende week gesels ons spesifiek oor navorsing in landbou. Onthou ook om die webbladsy te besoek. Daar is gereeld bonusmateriaal wat opgelaai word. Van my, Theo Foster, mooi loop.